So, ons kyk nou na 'n funksie wat mens noem 'n nested if. Basically wat dit is dit is 'n tweede, dis wanneer jy 'n tweede of 'n derde if gebruik binne in die eerste if. Want jy het meer as twee antwoorde, meer as twee moontlike antwoorde. So kom ons vat die snoepie as 'n voorbeeld. Kom ons sê ons kyk na die stock levels van een of ander chocolate, KitKat sommer. Okay. En ons doen 'n toets om te sê dat ons wil 'n toets doen om te sê dat as daar 20 of meer sjokolades in stok is, dan is daar genoeg in stok. As daar tussen 10 en 19 in stok is, dan is die stock levels aanvaarbaar, maar as daar tussen 0 en 9 is, dan is dit te min. Okay. So, kom ons kyk hoe sal die logika vloei van dit werk. So, ons sal begin met 'n logical test. Okay? Is A3 groter of gelyk aan 20? Value if true is genoeg. Value if false het nou nog steeds twee alternatiewe, nê? So nou moet ek 'n tweede if doen. En die tweede if gaan wees, is A3 groter of gelyk aan 10? Nou, een van die grootste foute wat mense maak, is hulle probeer toets vir tussen twee getalle. Hulle probeer toets vir, is hulle tussen 10 en 19? En dis nie nodig nie, kom ek wys vir jou hoekom. Kyk gou hier voor. Kom ons vat, ons sê byvoorbeeld 17, 18, 19, 20, 21, 22. Kyk, as die eerste toets was, groter of gelyk aan 20. Kyk, dit was die eerste toets, nê? Dan is die true, dit en dit, nê? Dan is hierdie alles, obviously, die false antwoorde, nê? So dis nie nodig om te sê dat ek hoef te stop by 19 nie. Want dis by default dat hy sal stop by 19 as hy die eerste toets gefaal het. Kyk. As hy die eerste toets gefaal het, stop hy outomaties by 19. Al wat ek hoef te doen is om te sê, waar's die stop aan die kant? Om te sê, waar moet hy hierso stop? Waar's hierdie stop? En dit is 10 vir die volgende waarde. Kyk. Goed, so, nou sê ek, is hy groter of gelyk aan 10, dan is die stock levels aanvaarbaar. Kyk verder op die skerm. Anders is dit nodig om nog 'n toets te doen. Nee, want daar is net nog een possible answer, nee. So ek hoef nie weer te toets, is hy kleiner as 10 nie, ek hoef nie te toets, is hy groter as 0 nie, want as hy nie groter as 20 is nie, en hy is nie groter as 10 nie, dan is daar net een laaste moontlikheid, en dit is dat die stock levels te min is. Okay, so, kom ons kyk hoe sal 'n mens dit skryf in 'n actual if. Jaden, kyk saam asseblief. Goed, kyk daar onder op die skerm, wys ek vir jou hoe skryf 'n mens die actual if funksie. Jy sê, if, hakkie oop, A3 is groter gelyk aan 20, so dis die logical test, né? Dan, value if true is genoeg. Value if false is die tweede logical test. So alles wat nou onderstreep is die value if false. Waar die tweede if nou begin. So nou sê ek value if false, if A3 is groter gelyk aan 10, dan daai ene se value if true is aanvaarbaar en sy value if false is te min. Okay. En sien jy, ek maak twee hakies toe. Ek maak die eerste if se hakie toe en ek maak die tweede if se hakie toe. So daar's twee hakies toe aan die einde. Right. So kom ons maak gou seker julle verstaan hierdie reg. If se patroon is toets value if true, value if false. En nou herhaal die patroon vir die tweede een. Toets value if true,
value if false. C. Kyk. Goed, so, as die stock level 15 was, kom ons kyk hoe sal die vloei werk. Is 15 groter gelyk aan 20? Nee, so dan is die antwoord vals. Is 15 groter of gelyk aan 10? Ja, so dan is die antwoord aanvaarbaar, nee? Okay. Goed, nou wat ek wil hê, is ons moet gou kyk vir my in jou handboek. Bladsy 168. Wat gou bladsy 168. En maak so lank 'n blank Word document oop. Right, bladsy 168. Right, ek gaan gou die eerste ene saam met julle doen. So kyk vir my, aktiwiteit 2, bladsy 168. As ons gou daar kyk, jy gaan die eerste aktiwiteit nou vir my doen in Word, en jy gaan vir my jou antwoorde wys, voordat jy kan aangaan na aktiwiteit 3 toe. En dit is absoluut krities, dat jy hierdie op jou eie doen, en nie met die hulp van jou vriend of vriendin langs jou nie. Want ek moet sien of jy dit verstaan of nie. As jy dit nie verstaan nie, moet ek dit nou vasstel, en ek moet jou help. Okay. Goed, kom ons kyk gou na daai eerste een. Sien jy die sel in A1 se waarde is 81. Kyk gou saam in die handboek almal. Sien jy A1 by aktiwiteit 2 op bladsy 168. Is A1 81. Okay. Nou staan daar in B1. If A1 is groter gelyk aan 90, dan is dit 'n A+. Is dit 'n A+? Nee, want dis nie groter of gelyk aan 90 nie. So dan spring ons na die value if false toe. Dis die tweede if. If A1 is groter gelyk aan 80, dan is dit 'n A. Slaag hy daai toets? Ja, nee, so dan is die antwoord 'n A. So dan gaan jy vir my in jou Word document net skryf A. So ek wil hê jy moet vir my daai 5 antwoordjies onder mekaar skryf, letterlik net wat die antwoord gaan wees van die funksie. Okay.